Welkom by Leereenheid 5, Leeruitkoms 2, waar ons die dinamiese rol van advertensies en sosiale media films in visuele kommunikasie ondersoek. Advertensies en sosiale media films speel 'n belangrike rol in visuele kommunikasie deur boodskappe kreatief oor te dra, handelsmerkidentiteit te vorm, verbruikersgedrag te beïnvloed en gehore te betrek deur middel van dinamiese, visueel aantreklike inhoud oor verskeie platforms. Advertensies is kort, oorredende video's wat ontwerp is om produkte of dienste te bevorder, gewoonlik op TV of aanlyn uitgesaai. Sosiale media films is soortgelyk, maar aangepas vir platforms soos Instagram, TikTok of YouTube, met die klem op betrokkenheid en vinnige, deelbare inhoud. Verantwoordelike advertensies verseker eerlikheid, deursigtigheid en etiese standaarde, en vermy misleidende of skadelike inhoud. Om proaktief in advertensies te wees, behels die antisipeer van gehoorbehoeftes, die aanspreek van potensiële bekommernisse en die aanpassing van strategieë om positiewe, inklusiewe en sosiaal bewuste boodskappe te bevorder. Ten slotte speel verantwoordelike advertensies en proaktiewe sosiale media films 'n belangrike rol in effektiewe visuele kommunikasie wat vertroue, betrokkenheid en positiewe handelsmerkpersepsie bevorder terwyl etiese standaarde nagekom word en die behoeftes van die gehoor aangespreek word.